Strukturele raamwerk definieer die skelet van 'n gebou, ondersteun laste en versprei gewig oor die struktuur. Maak die strukturele raamwerktuig in die struktuuroortjie oop om raamelemente te begin plaas. Kies raamtipes soos balke, dwarsbalke en dakkappe gebaseer op projekvereistes. Spesifiseer die eienskappe van die raamwerk, insluitend die materiaal, grootte en lengte. Gebruik belyningsgereedskap om raamelemente langs roosters of kolomme te posisioneer. Voeg verbindings tussen raamlede by om stabiliteit en lasverspreiding te verseker. Hersien die raamwerk in beide plan en 3D aansigte om akkuraatheid en belyning te verifieer. Strukturele raamwerk is noodsaaklik vir die verspreiding van laste en die verskaffing van stabiliteit om te verseker dat die gebou inwoners en toerusting veilig kan ondersteun.